In vandag se video gaan ons faktorisering bespreek, maar ons hoof fokus gaan wees op die verskil tussen die twee simbole en om te weet wanneer om wat toe te pas. Nou, kom ons kyk na faktorisering. Ek gaan dit deur middel van ax, bx en c probeer vir julle verduidelik. En dan soos wat ons voorbeelde deur gaan werk, gaan jy half die prinsip verstaan wanneer ons praat van faktorisering. Nou, faktorisering van 'n drie terme werk soos volg. Hierdie ouetjie sê vir jou of die simbole dieselfde of nie dieselfde gaan wees nie. Nou wanneer dit 'n plus is, sê dit vir jou dis dieselfde. Wanneer dit 'n minus is, is dit nie dieselfde. So dit beteken, wanneer ons praat van dieselfde, praat ons van die simbool binne die hakkie is of albei plus of albei minus. En as ons praat van nie dieselfde, dan praat ons van die simbolietjies is byvoorbeeld 'n plus en 'n minus. Nou, dis die ding wat die plus of die minus sê. So hier dieselfde. Die plus gaan vir jou sê dis dieselfde en hierdie een gaan vir jou sê dis nie dieselfde nie. Nou, die volgende een gaan wees, in die geval, hierdie een gaan vir jou sê wat se simbool. Nou, wanneer dieselfde is, sê dit vir jou wat se simbool. So in die geval gaan dit 'n plus en 'n plus wees. OK? Maar wanneer jy sien dis nie dieselfde nie, gaan hierdie een vir jou sê wat se grootste getal kry simbool. Wanneer ons praat van wat se grootste getal kry simbool, praat ons van wanneer jy hierdie doen en daai oorkruis maal en daar staan byvoorbeeld 'n 3 en 'n 6, gaan die 6, hierdie een, nie wat die grootste getal as 'n antwoord gee nie, maar die grootste getal tussen hierdie tweeetjies, kry die plus. So in die geval, as dit nou x plus 6 is, dan gaan die x plus 6 die grootste, die positief kry, en die x min 3 gaan die negatief kry. Nou kom ons kyk nou na hierdie een. Hierdie een sê vir jou, die simbole gaan dieselfde wees. So, dieselfde. Dieselfde simbool. En hierdie een gaan vir jou sê wat se simbool gaan dieselfde wees. Nou, hierdie een sê vir jou, die simbole gaan verskil. En die grootste getal gaan die negatief kry. So in die geval gaan die negatief na die 6 toe. Kamstig nou. Ek maak nou maar net vir jou 'n manier hoe om die prentjie te sien op.